Goedemorgen jullie. Ons gaan vandaag melktaart bak. Dit is iets wat je niet in die somer kan bak. Ik laat William nie. Jy bak het graag in die winter, soos wat nou begin winter raak. Ons wil kyk of ons 30 inskrywings kan kry en dan gaan ons op die school se Facebookblad die top 10 melktaart baksters vir julle aankondig. As dis nou as julle inskryf. Om die melktaart te bak gaan ek sommer van scratch af, soos die Engelsman sê, die skilverkoors begin maak. Ek het meel, 500 gram meel ingegooi, 1/4 van die pak boter het ek so lank ingevryf, en nou gaan ek 'n bietjie ijswater by dit insny, en totdat dit 'n lekker stywe deeg is. Die invryfmetode werk as volg, jy gooi die meel by, en jy vryf dit tussen jou vingers, jou duim en jou voorvingers, sny dit in, totdat dit lyk soos broodkrummels. Dit is die term wat ons daarvoor gebruik in verbruikersstudie. En dan maak ons nou van hierdie 'n lekker stywe deeg. Ijswater is belangrik, want dit maak dat die deeg nie maklik smelt nie. Alles moet lekker koud wees. Jou oppervlak moet koud wees, jou kamer kan koud wees, jy kan 'n ligversorger aansit as jy het. Sny hem so lank met die mes in, anders is dit al hierdie deeg aan jou vingers vas. Dan wil ek een lekker stywe deegje maak, en so klein bietjie water nog. O, Luca, dan gaan ek van jou water steel. Jy moet nie diere in mense kom bys en sê, maar daar sê diere, dit is my klein kind. Goed, daar is een lekker stywe deeg. En nou is dit altyd belangrik dat jy so'n bietjie meel op die oppervlakte gooi. Lekker. Net so alles by mekaar druk. Koekeroller. Die koekeroller het my man vir my gemaak. Soos julle kan sê, mense het hier 'n groot kombuis nodig om lekker kos te maak. Klein areaatjies wat jy nodig het. Mense dink altyd so net die VLV tannies kan 'n melktaart maak. Nou is dit vir my belangrik dat ek hierdie deeg so reghoekig as moontlik moet hou, want ek moet hom heen en weer uitrol om hierdie deeg suksesvol te maak. Hallo Luca. Okay. Nou gaan ek hierdie boter wat oor, sien jy die boter nou in 4 dele gedeel, nou vat ek 1/3 van die boter. Hy moet ook so lekker koud wees, nie te hard nie, want dan werk het nie so makkelijk he. Nou rasper ek, jy het nog nie kaas gerasper, maar ek rasper baie my lewe boter. Het is net dat mys het makkeliker en egaliger kan verspreid en dat het makkeliker in die deeg ingerol kan word. Nou sal jy sien, die boter sit ek net op 2/3 van die deeg. En dan probeer ek het so egalig as moontlik versprei. Dan die gedeelte wat nie die boter op het nie, vou ek oor. Maar het seker maak, hy sit nie vas in die oppervlak nie. En dan vou ek hom nog 'n keer oor. Goed, as ek hom nou gaan neersit op die oppervlak, sorg ek dat hy nou weer meel is. En dan draai ek hom nou om. Ek gaan net gauw hierdie bietjie wegvat, dat daar meer spasie is.
maak hem so lang soos wat ek hom wil hê, en dis omtrent die lengte, en daarvan dan, ek kan ook een beetje dwars draai, maar dit is moeilik om so dwars te rol. Nou kan ons sien, hy begin nou al na het deeg lyk. Nou het hy al 3 laagies, nou gaan ek die 3 laag vou oor mekaar, en dan gaan ek kort voor lang 9 laag wees, en dan die 9 laag gaan 27 laag raak. Dan vat ek weer my mes, vat ek weer 'n kwart water, en ek rasper dit weer oor die deeg. Juffrou Helena Sonskyn het altyd gesê, sy koop die dooie deeg nie. Sy koop net by Hoes skoolverkoers deeg, of sy maak haar eie. Nou, as mens jou eie maak, dis nogal 'n lekker gevoel, as jy so na die deeg kyk, en dit jy, jou, ek het dit self gemaak. Ons versprei dit dan weer, mooi eweredig oor die oppervlak. My deeg is, die boter is so klein, bietjie sag, te sag vir die werk wat ek nou wil doen. Dan moet die mes ook so bietjie smeer, dat het meer verspreid is. En dan sprinkel jy weer 'n bietjie meel. Dis nie al die skoon besigheid nie, maar is baie lekker. Ek is mal oor skoolverkoers deeg maak. Dis seker een van die lekkerste werke wat daar is. Is om hierdie deeg te maak. Dit en sponskoekbak is vir my so mooi. Is hy lekker wit genoeg? Sien, ek draai hem die hele tyd, dat ek doodseker maak, hy sit nie in die oppervlak vast nie. Nou het ons al 9 laag. 3 laag, 3 plus 3 is 9. 3 plus 3 is 6. Plus nog 3. Is my ou wiskunde. Dis nou die laaste ene. Dan vat jy die mes af, wryf ons hom net so 'n bietjie meer egalig. En daai ijswater wat ek net om gebruik het, het ek bietjie suurlemoensap gedruk. Ek gee hom 'n lekker geurtjie. En hy help met die brosheid. En hierdie boter wat tussen die laagies is, maak seker dat die laagies nie mekaar vaskleef, dat hy mooi vlijtje dou effect het. Ons smeer my gedaal af. Val mooi oor. En laaste keer oor, as die niks sit vast nie, so jy moet nie die deeg te hard druk nie, as jy dit uitrol nie, want as jy aan die oppervlak vast sit, skeer jou deeg en dan peel die boter ooral by die gate uit. Wat hy, dit is nou ons laaste keer wat ons rol. Klink na vreselike lang proses, maar as mens nou tyd het, soos wat ons nou in die lockdown is, het ons nou net tyd
En dit is lekker om sulke goed te doen, want jy kan selfs 'n braaipaai van hierdie deeg maak. Partykeer wil jy 'n braaipaai maak en dan het jy nie eers toe daai deeg nie, dan is jou hoofbestanddeel nie daar nie. So nou gaan ons hom net lekker rustig uitrol. Terwyl ek die melktaart volsel gaan maak, gaan ek dit gou-gou in die yskas laat rus. Ons gaan nou begin met die melktaart volsel. Ek het 'n liter melk waarvan ek 'n bietjie van die melk uitgooi, want ek gaan 'n pastaatjie met die meel en die droëbestanddele maak. Die res van die melk is hierin, waarby ek 'n stukkie kaas gesit het. Partyke sien om vir presies waarna jy soek nie, maar dit is die kaas of die kaneelstokke en hy kook nou daar lekker. Verhit ek dit, dat hy lekker geur ontwikkel. Toe het ek 4 eiers geskei, lekker groot eiers. En die eiers gaan ek gaan nou klits tot stywe punt stadium. En dan gaan ek die 4 eiergele en die 100 gram suiker by mekaar gooi en dan gaan ek dit klits. Ek klits eers die wit, dan die geel. Want as jy eers die geel klits en dan die wit, dan wil die wit nie styf klits nie. So. Daar is ons klitswerk bietjie klaar. Dan maak ek gou 'n pasta van die melk. Koue melk het wel, so dat die klonte maak. Dood seker te maak, jy sien klant, kom sklits hom ook so maar 'n bietjie. Suiker by dit. Oops. Nou, ons my lepel nou, dan moet jy ons op. Is my lepel dan is. Dankie. Nou gaan ek met 'n houtlepel. Wat nou belangrik is, nou haal ek die kaneelstok uit. Anders skry jy met daand binne in jou taart. Nou gaan ek van die warm melk
by die koue melk mengsel gooi, dat het mekaar lekker temper. Dan maak ek die stelling so 'n bietjie hoër. En nou gooi ek net hierdie by dit en dan roer ek dit totdat het een lekker dik pak mengsel is. Hou nou net aan met roer. As jy bang is dit maak klonte, kan jy altyd met 'n whisk roer of ballonklitser. Maar ek leer altyd my kinders in die huiskundeklas, mens roer nie met 'n metaal voorwerp en 'n metaal kastrool nie. Want party van die potte is bietjie swak kwaliteit, dan raak die geel pap mengsel groen. Dan lyk dit nie lekker nie. So ons probeer maar altyd met 'n houtlepel roer. Jy moet net lekker hard roer en oral roer. Nooit jou mengsel alleen los nie, dis die groot geheim. En daai wat ek die warm melk by die koue melk gegooi het, maak dat hy nie klonte maak nie. Want as jy die koue vloddertjies, soos my ouma altyd gesê het, by die warm melk mengsel gooi, dan maak het klonte, onmiddellike klonte. So is belangrik, temper eers jou pasta en dan gooi jy van die warm melk by die pasta en dan gooi jy dit terug by die warm melk en dan kook jy dit totdat het lekker dik is. Dit vat 'n tydjie, dis maar soos 'n witsaus. Ja, hy spin in klas hier die graad 8 al van juffrou, my witsaus wil nie dik raak nie. Sê my kind daai dinge te wil nie. Jy moet net geduld hê. Roer net lekker aanhoudend, roer in die hoekies, oral, deeglik. En kort voor lang gaan jy die styselbasis lekker dik raak. Kom sê so lang vir julle die bestanddele. Dis 100 gram suiker en dit is 70 gram koekmeel en dit is 30 gram mazina. En dan die 4 eiers en die liter melk. As dit verdik is, dan gaan ek die vanille essens bygooi, want as ek hom van die begin af bygooi, dan het al die geure nou al verdam. So ons gooi, as hierdie mengsel lekker styf is, dan gooi ons die vanille essens sommer weer met 'n dopie by. En as dit klaar is, dan vou ek die eierwitte by hierdie mengsel in, dat hy lekker lig kan insluit. Ek het intussen my oond al aangesit, want die melktart bak op 200 grade Celsius. Dit is dat die skilverkors deeg lekker kan oppof en dat hy mooi fluffy kan wees. Hier is nie baie suiker in nie, so dit sal nie sommer brand nie. En maak erop. Nou is die melktart mengsel lekker dik. Dik genoeg vir 'n melktart. En nou gaan ek gou-gou die eierwitte invul. Hou lekker op sy doek en skraap in die oppervlak so nie. Gooi so 'n bietjie vanille essens by.
voor ons om ons uit daar sy drie roere gee. Dat al die lekker eierwitte mooi binnen in die ingevou is. En lekker dat jy vanille. Goed, daar is ons die vulsel nou klaar. Dan gaan ons net gegoed die skilverkoers. Hier so sy nou wat ons net nog gehad het. Ons sal hem nou sal weer optel, so ons moet hem nou weer met die rolstok optel, dat hy nie skeer nie. Sy lekker baie deeg oor, so jy kan nog heerlijke skermies kry. Nou moet ek net goed die randjes afsny. Party mense knip dit af met een skaar. Ek sny dit sommer af met een lekker riffeltand mes. Nou gooi ek jy my altyd vulsel in. Soos die melktaartje, want nou bak ons dit in die oond vir 40 minute en 200 grade Celsius. Ek gaan net die laaste 20 minute draai ek het af nou 160, so 20 minute op 200 grade Celsius en dan vir 20 minute op 160 grade Celsius. Ok.